Selfstandigheidsoplossings word vanjaar weer by die Kragdag Expo buite Ryten in Gauteng bekyk. Hier kan individue en ondernemings leer hoe om meer staatsbestand en selfstandig te raak. Volgens die organiseerders kan het nie net mense se lewensgehalte verbeter nie, maar ook werkloosheid in Suid-Afrika hokslaan en armoede verbreek. Met die lese doen jou eie ding is Kragdag die grootste selfdoen expo in Suid-Afrika. Die geleentheid het in 2007 ontstaan toe Beerdkracht die land vir die eerste keer getref het. Vandaar het dit gegroei tot 'n selfstandigheidsexpo wat verskillende elemente bevat. Ons het natuurlik die voedselverbouing wat hierso verteenwoordig word, opvoedkunde, veiligheid, entrepreneurskap. Ons het 'n makerbeweging, mense wat hulle patente hierso kom tentoonstel waar ons baie opgewonde is ook. Die Hoofborg Sakeliga sê groter selfstandigheid gaan vooral in die volgende dekade belangrik wees. Een staatsgeval is een gegeve in Zuid-Afrika voor die volkomende tijd. Om dit teen te werk, is staatsbestandheid en ingesteldheid van zelfstandigheid en staatsbestandheid nodig om dit wat die staat doen wat onvoldoende is, te verbeter en dit wat die staat doen wat schadelijk is, teen te staan en te zorg dat die staat niet alle oplossings hoeft te gee nie. Dit kan uit die gemeenskap kom. Die gebruik van sonkrag is vandag bespreek en een kenner sê mense wat self onderhoudend wil wees, maak dikwels die fout om alles op een slag te wil doen. My heel eerste projek was om my sekuriteitseindings ligte net op sonkrag te sit. En nou het ek die gemoedsrus dat selfs as Eskom weg is, dan het ek nog my sekuriteitsligte. En nou leer jy in die proces hoe dit werk, en dan kan jy het begin uitbrei en sê, nee, maar kom ek sit nog goed by, of kom ek sit 'n tweede stelsel neer wat weer na iets anders kyk. So dis die manier om hierdie goed te doen, stapsgewys. Die expo duur tot môre. Eugenie Griggen, Enies, Ryten.